Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 8 en les 8 gaan oor die Sabbat en die einde van 13 tot 19 Mei. Ons gee teksvers vir hierdie week van ons in die Feers 3 vers 9 en vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Ek moet aan almal bekend maak hoe God die skepper van alle dinge nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring efesiërs 3 vers 9 en 11 ek lees weer ek moet aan almal bekend maak hoe god die skepper van alle dinge nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het soos hy hom van ewigheid af al voorgenem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring Efesiërs 3 vers 9 en vers 11 Kom ons begin met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesse saam te bespreek die woord te open en daarin te leer Ons bid die Here asbies dat u Gees ons sal lei in die studie van u woord en Heer dat u ons insig sal gee Ons bid dit in Jesus se naam Amen Ag, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is by Sondag 14 Mei, die oordeel, die skepping en rekenskap. Nou daar's 'n snaakse woord morele relativisme. Morele relativisme. Dit klink verskriklik, nê? Nee? Hierdie woord morele relativisme. Dit beteken basies dat ehm um, dit beweer dat moraliteit nie op enige absolute standaard gebaseer is nie. En hierdie kom van die idee van evolusie af, dat ons nou per abuis uh, tot stand gekom het deur die proses van evolusie en die proses van oorlewing van die sterkste. So die feit dat oorlewing van die sterkste beteken dat die wat sterker is, die wat minderwaardig is, vertrap en hulle dan doodmaak en dan bo hulle uitsteeg net omdat hulle sterker is. Ehm um, dit is nie 'n morele probleem nie. En wat is die betekenis dan van die lewe? Wat is ons doel dan? Ons lewensdoel gaan dit net wees oorlewing nie, want dis al wat oorbly. Maar kyk bietjie in teenoorstelling met die Bybelse skepping, dat ons deur 'n Skepper God geskape is en dit ons dan verantwoordelik maak vir hierdie Skepper God se wette, se se waardes wat hy aan ons voorlê, dan het ons 'n verantwoordelikheid omself te midde van hierdie wêreld van van morele relativisme dat ons gehoorsaam moet wees en aan daardie standaarde moet voldoen. Die les vra hierso ons moet kyk na ehm um, Openbaring 14 vers 7, Romeine 14 vers 10 en Jakobus 2 vers 8 tot 13 en dan vra dit wat impliseer die oordeel oor kwessies soos plig en rekenskap? Oftewel verantwoordelikheid en verantwoordbaarheid? Hoe hou die oordeel, die wet van God, as ook aanbidding onderling verband? Openbaring 14 vers 7 sê: En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom eerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het." Romeine 14 vers 10 sê: "Maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder?" want al sou almal voor die regterstoel van Christus gestel word. En dan Jakobus 2 vers 8 tot 13 sê: As julle ewenwel die koninklike wet volbring volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle goed. Maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders gestraf. Want wie die hele wet onrou maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. Want hy wat sê jy mag nie egs breek nie, het ook gesê jy mag nie doodslaan nie. As jy nou nie egs breek nie maar doodslaan, het jy 'n oortreder van die wet geword. Jyle moet so spreek en so doen soos diegene wat deur die wet van vryheid geoordeel sal word. Want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie en die barmhartigheid roem teen die oordeel. Nou as ons gaan kyk na wat gesê word hierson Openbaring 14. Dit sê die uur van sy oordeel het gekom. Wat beteken dat as God ons geskaap het, het het ons die vermoë om morele besluite te, te maak. Ons het ons die vermoë om morele besluite te maak. Omdat God ons geskaap het, beteken dit dat ons tot 'n verantwoordelikheid vir die keuses wat ons maak. En dat ons nie net 'n hoop selle is wat per toeval tot stand gekom het nie maar sou dit die geval wees beteken ons het geen beheer oor ons optrede nie beteken dat ons glad nie enige verantwoordelikheid het om moreel op te tree nie die oordeel impliseer egter die teenoorgestelde dat ons wel 'n morele verantwoordelikheid het en dit veral in die tyd wat ons nou leef en ons leef broers en susters nou in die oordeelsuur. So, alle besluite moet ons neem in lig van die ewigheid. Want die gevolge van ons besluite sal ewige impak te hê. Hierdie ernstige woorde wat ons ook kry in vers 7 van Openbaring 14 wat sê: "Anbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het." Beteken dat ons erkenning gee dat ons deur God geskaap is. En hierdie feit dat ons deur God geskaap is, dit is juist die grondslag van alle aanbidding. Dit is juist die grondslag hoekom ons God aanbid, want hy is ons Skepper. Onthou wat Openbaring 4 sê. Uh Openbaring 4 vers 11 sê: "U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want u het alles geskaap en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape." Men die onderhouding van die 7e dag Sabbat toon ons terselfdertyd dat ons glo dat Jesus waardig is om as ons Skepper aanbid te word. Dit toon ook dat ons die wet van God aanvaar as God geïnspireerde beginsels ten einde die lewe voluit te lewe. Aangesien die wet die grondslag van God se regering as ook 'n openbaring van sy karakter is, word dit die maatstaf vir die oordeel ons getroue onderhouding van die sabbatsgebod is die vergestalging die bewys die die resultaat van ons verbintenis tot lewens van gehoorsaamheid aan God kom ons kyk nou na die vraag van vandag en die vraag van vandag het 'n hele paar vrae en ek wil u u aanmoedig ons gaan net na al hierdie vrae kyk nou in hierdie hierdie bespreking nie Maar ek gaan hierdie vrae antwoord in die kommentaar gedeelte onder. Wel, my kommentaar daaroor uh uh hier onder in die kommentaar gedeelte sit. En ek wil die aanmoediging sê saam met my deel ook wat u daarvan dink. So die vraag is: Let op die wyse waarop ons die skepping verstaan. Hoe beïnvloed dit ons optrede? Wat is die verband tussen ons daaglikse besluite en dinge soos oor erflikheid en die omgewing waarin 'n mens blootgestel word? Hoe kan ons deur God se genade karaktergebreke, dit wil sê dinge wat ons nooit ooit self gekies het nie, oorkom? Nou soos ek sê, ek gaan nou nie al hierdie antwoorde eh uh, eh uh, uh, my mening daaroor gee nie, maar ek gaan dit wel in die kommentaar gedeelte doen. Dat ons daarso 'n bietjie tyd kan neem, 'n bietjie langer te gesels en in diepte te gesels omtrent al hierdie vrae wat genoem word in hierdie laaste vra vir die dag. So asseblief gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Ons bid Here asb. dat U dit wat ons hier geleer het op ons harte sal skryf. Dat ons tot die besef sal kom dat ons is morele wesens, verantwoordelik vir ons keuses. Dat ons daarop, Heer, ook die ewigheid in gedagte sal hou en sal besef, Here, dat ons die voorreg sal hê om die ewigheid saam met U deur te bring. Help ons, Here asb dat ons lewens getuienisse sal wees van gehoorsaamheid aan God se wet. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer, God se rykeseën.